انك في سي the conditions fun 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 trau jij moet op ons huwelijksavond moet jij ietsie perform voor mij en jij gaat met oefen want daar moet het goed wees so jij gaat met oefen verduidelijk jij gaan So. Sis, kan jy skom? Kom ek wys jou. Nee. Ek wys. Ek het vertel my hoekom is jy lief vir my? Ja, ek is maar net lief vir jou. Want jy is wie jy is. Jy het alles, jy het die body, jy het die gesig, jy het die verstand en jy is die passion en jy is vol nonsens maar jy is actually meer amazing as wat jy my moeilikheid gee, baie meer en jy is stunning en jy is hot as ek in jou buit van dan wil ek jy net spijker en as ek kool so met jou leen en ek vat sy in jou buik en as is meer van een opster dan wil ek jou net spijker sy is nou